Ongekende vrede. 'N Gedig geskryf en voorgeles deur Margaret Bennett vir my vredevriendin Wanda Luus Du Plessis. Ek was reeds daar. Lente het gekom in geurende druppels, blond en blou met handjies soos mekaar. Kinder- en tienervreugdes in dubbele porsies, drome en twyfels saamgevleg, tog ook lossies verberg. Ek was reeds daar, waar lente somer geword het, ontwakings, verklarings, soeke, blydskap, keuses, hande wat gee, denke in gelid, engelgoedheid, perfekte deeglikheid, lieflike voorkoms, volmaakte lyf. Ek was reeds daar, toe somer herfs geword het, motors wat rol en huil, sagte blonde lewens verkrag, geskeur, gebreek, metaal se tande klapper hard, daar van hoop traan, krone verruil vir teaterplate. Ek was reeds daar. En met elke weer en meer sny op sny, op parelgesig, die donker sluip in, so vernietigend. Jou hart was steeds onaangeraak, ongeskonde, pareldragtig. U praat met my. Here, asseblief nie my man nie, asseblief my God. En toe die kluite op jou vroue lyfie val, weet ek, hy het my gehoor. Ja, weet ek, hy was ook al daar. Nikki, my perfekte voltooide meisiekind. Jy het oorwin soos jou naam sê, die goeie het in jou vasgestaan. Somer het vir herfs gevolg en toe verklaar, ek sal sonskyn en vreugde bring, ek sal nuwe seisoene en veranderinge roep, want ek was al hier gewees. My gees was oral, is oral, sal oral wees. Ook daar waar jou verledes en toekoms nie was nie, want ek is. Vrede, my dogter, staan ek jou toe, met liefde van jou Abba Vader.